Goeiemôre. Ek groet u in Jesus lieflike naam. Ek wil vanoggend by wyse van verse wil ek u seën dat dit met u sal goed gaan. Ek kan ongelukkig geen roem hiervoor aanvaar nie. Dit is alles in die woord opgeteken. En mag die Here dit mildelik in u hart seën. Ons begin met 3 Johannes 1 vers 2 en dit sê die volgende: Geliefde, ek wens dat dit met jou sal in alles goed gaan en dat jy gesond is, soos dit met jou siel goed gaan. Medebroer en suster, ek deel met julle wat luister. Julle moet julle vyande lief hê en goed doen aan die wat vir julle haat. Seën die wat vir julle vervloek en bid vir die wat julle beledig. Lukas 6 vers 27 en 28. Want my God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom in heerlikheid deur Christus Jesus. Filippense 4 vers 19. Mag barmhartigheid en vrede en liefde vir Here vermenigvuldig word. Judas 1 vers 2. En die genade van ons Here Jesus Christus sy met julle almal. Amen. Filippense 4 vers 23. Stuur gerus aan elke persoon waarin u kan dink. Kom ons eer Jesus en verheerlik God en die Vader van liefde. Jesus het die losprys vir u betaal. Ek is pastoor Gary. Brood en water, 5 minute woord, bediening en bidgroep. Mag dit met julle goed gaan. Amen.